Recording pages, gaan share dit, gaan repost dit, go do wild. Ek gaan nie lank daar hou nie, want my lives is nie oor dit nie, my pages nie oor dit nie. Ek gaan nie lank daar wees nie. Dit is net vir die mense wat nou die storie gevolg het, net dat hulle kan sien wat Hierso ons kom jou bedoel. account in die live in. Kom klim box. Kom klim box. Hierso is jou account in die live in. Of wil jy nou kom Jaffies. report van daai account af? Kom klim box. BRM. Jaffies, kyk gou op my page, man. Gaan kyk gou op my page, my video wat ek nou gepost het. Gaan kyk gou. Ja, maar al jou account vanaf private af, laat die mense kan sien. Die mense op die main profile sommer op jou profile gaan sien. Gebruik jou gevreet vir recording page. Moenie ander mense se gebruik nie. Hy record nou onmiddellik. Hy het hier in hierdie live ingescroll. Hy het heeltyd hierdie live gekyk. Gaan kyk my page, chomma. Intimidasies maak van hof toe vat en cyberbullying en harassment. My page se naam is my page. Hierdie ene wat ek nou praat. Klik op my naam, gaan my page toe, die video's daar. Ek het nie recording pages nie. Hy het in hierdie live nou gescroll. Ek het dit gesien. Hy het in hierdie live ingescroll. Hy record nou van hy BRMBU account. En hy gaan dit nou weer post. Bully, cyber racing, Maar wat 'n jou fucking voetfoto is goeie. klaar verby. Jou voetfoto is klaar verby. Dis daar. Ek sit dit met my foon. Jy kan jou video gaan afhaal. Dis nog steeds daar. Ja. Ek sal dit vir die recording pages stuur laat hulle dit self gaan post. Dis nog steeds daar. Ek het vir 'n rede hierdie goede gehou. Ek het vir 'n rede hierdie goede gehou. Al die recording pages gaan download daai video van Jake se profile af en post dit. Asseblief, ek vra julle baie mooi. Daar is die Want Jake bewys se wat hy met sy Ja. Jackie se account ingegaan het om te record, maar daai video wat ek nou gepost het was op sy page gepost het. Okay, maar Jaffies, as jy hier sit, wil jy nie inkom met jou regte, met jou actual account en jou kant net kom verduidelik nie, asseblief. Want met Hy gaan dit nie doen nie. Hy gaan dit nie doen nie. Hy gaan Nee, maar- hy gaan nou 'n recording vat. Moet ek julle sê wat gaan hy doen? Hy gaan hierdie live se recording vat en op sy main profile post en praat van ons gaan mekaar in die hof in sien. Sukkel in die intimidasies wat hy doen. Ons gaan mekaar in die hof in sien. Vir falsely Wel, ek weet nou nie of hy dophou of miskien is hy uit vanoggend of iets nie. Hy is hier in die live. Hy het nou hier ingescroll. Hy het nou hier ingescroll. Maar jy het gesê met die BRM account, nie met sy eie account. Ek praat van hy moet kom met, ek praat van ek soek vir Jaffies hier sodat hy kan verduidelik hoe daai recording op daai page opgeëindig het. Hy het dit gestuur vir iemand. Weet hy hoe, jy weet dat mens ook net sy kant ook hoor, verstaan jy? Ja. Ek weet die evidence is daar, maar ek sal daarvan hou om sy kant ook te hoor. Bedoel, hoekom het jy my bloody gesig gebruik om 'n recording page? Want het jy nou gedink die mense gaan teen my draai en vir my beskuldig van daai account? Nee, nee, nee. Baie mense ken my. Ek gaan nie, as ek jou fucking gaan post, dan post ek jou op my main account. Vra vir Bin Laken. Post jy nie op recording pages nie. Ek het nie tyd vir recording pages nie. Weet jy hoe de fuck kry jy die tyd vir recording pages nie? God. Ek kan nie verstaan nie. Dit is vir my is dit soos weird. Ek weet Jaffies raak ding is, maar hy is vir my altyd baie cool kop, jy weet, hy's Ja. Ja, Maar dit jy is weet, maar soos mens altyd sê, mens weet nie, mens ken nie altyd almal nie. Ons ken mekaar maar net op TikTok. Ons weet nie hoe ons actually is nie. Nie dat ek sê ja. Ek sien nou toe ek sien Christian van der Merwe op teen my boks. Ek sê, "Fok, wag dadelik, laat ek hom bietjie gaan hallo sê." Dankie seun, jy is fucking awesome man. Jaffies julle. Ek sien nou toe ek sien Christian van der Merwe op teen my boks. Ek sê, "Fok, wag dadelik, laat ek hom bietjie gaan hallo sê." Dankie seun, jy is fucking awesome man. Jaffies julle.